Die suide van Namibië is dalk yl bevolk, maar hier is geen tekort aan karakters nie. In Weg se Mei uitgawe skryf ek oor 'n paar karakters of stemme in die suide. Een van hulle is Jaco Engelbrecht van die plaas Merwel buite Karasburg. Jaco is 'n waterwyser en baie beskeie oor hierdie besonderse gawe. Hy het vir my gaan wys hoe 'n mens water wys met 'n bottel rum. Die gat het ons op satellietfoto's geneem en verder het ons hom net met hierdie bottel presies getrace en hy geboor. Die boor kon ook hier inkom nie, ons die boor se stert hier so al hier ingetrek. Het die stange daar afgelei, want daar was nie plek om die stange daar af te lei. Dit was maar 'n rigmarole geweest om die gat hier geboor te kry, maar Kyk, ja, ek het nou die huis opgetel. Daar staan hy. Nou, ek kan vir jou gou wys. Ja, en so want daai so die bottel het toe presies gewys daarso. Dis nie presies, kyk, ek het mos nog gesê die bottel val mos op weerskante om, maar hier is 'n kruis. En daai plek is nou presies in die middel van die kruis. Maar ek gaan vir jou nou hierso trace. Ek moet nou net, kan nou nie presies onthou hoe die plekke geloop het. Maar Dan val hy. Aan die een kant. Ja, aan die ander kant. Maar hier is 'n kruis gewees, so dis hoekom ek nou sê ons het nou so, ek loop nou van die kant af. Dan kan jy nou net weer die kant loop. Dan kry ek nou daai selfde een weer daai kant. En so skop jy nou maar die merke en dan steek jy net daai plek presies in die middel. Maar soos ek sê, hierdie ding het al baie gelieg. Jy moet dit duidelik op daai video sit. Hy lieg net so baie soos wat hy die waarheid praat, hoor.